Ek maak hierdie video op 'n punt waar ek moeg is vir Afrikaners wat self bejammerend is. Afrikaners wat dink dit is nou maar ons lot dat daar op ons getrap word en dat vlug ons enigste optie is. As vlug ons enigste optie was, sou jy nooit hierdie pragtige land joune kon noem nie. Nee, ons voorvaders het nie net oorgegee en gevlug nie. Hulle het geveg vir wat hulle regmatig toegekom het. Hulle het vasgehou aan die gesegde voor vryheid, volk en vaderland. Ja, hulle was helde, maar moenie vergeet dat dit die bloed is wat deur jou are vloei nie. Vlug is nie die oplossing nie. Jou wortels is belangrik en sonder dit sal jy verlore voel. Dit is ook dikwels die geval dat die gras net groener lyk aan die ander kant omdat daar meer mis is. Dit was my ervaring oor see. Wat vir my tragies is, is dat baie Afrikaners net aan hulle self dink teëstaan. Dalk vlug jy na 'n beter heenkome vir jouself, maar wat van jou mense wat agterbly? Dink aan die gesegde wat nog altyd ons volk na hoër hoogtes geneem het. Eendragt maak mag. Voor jy vlug, dink aan of daar 'n manier is wat jy vir jou boetie, sissie, neefie, niggie of wie ook al kan veg nie. Om te veg beteken nie noodwendig om geweld te gebruik nie. Jy kan veg deur met trots jou taal te praat en Afrikaner inisiatiewe te ondersteun en selfs die ware Afrikaner geskiedenis te deel met die mense rondom jou. Natuurlik moet jy veg met die krag van die Here, soos ons voorvaders gedoen het. Dan sal Joshua 21 vers 44 'n versie van hoop wees, waar daar staan: Nie een van hulle vyande kon teen hulle standhou nie. Die Here het al hulle vyande in hulle mag oorgegee. Behalwe vir die fisiese vlug waar mense emigreer, is daar ook die figuurlike vlug, weg van die feite. Ek was self skuldig hieraan want jy spaar jouself baie woede en hartseer wanneer jy die nuus vermy. Maar dit gaan geen oplossing bring nie. Afrikaner, hou asseblief op om 'n blinde oog te gooi vir dit wat om jou aangaan. Maak asseblief jou mond oop en staan op vir dit wat reg is. Besef jy dat die laaste universiteit wat Afrikaans ook as onderrigmedium bied, nou gedruk word om ook Afrikaans uit te faseer? Van die 26 universiteite in die land mag ons nie 'n deel hê aan een van die universiteite wat die Afrikaner help bou het nie. Hierdie jaar is selfs skole onder druk geplaas om hulle taalbeleid te wysig. Ek verwys na 'n hoërskool oorval wat hofsaake moes deurgaan na hulle Engelse studente weggewys het omdat die skool reeds vol was. Daar was 3 Engelse skole in die omgewing met die nodige kapasiteit om die studente te akkommodeer. Maar natuurlik word hierdie feit oorgesien, want daar word altyd rede gesoek vir aanslae op die Afrikaner. Die term voorheen benadeeld klink al soos 'n vloekwoord vir my, want dit is die term wat verseker dat Afrikaners heilig benadeel word. Dink net aan die komplikasies om 'n werk, 'n beurs of selfs 'n posisie in 'n sportspan te kry as jou vel wit is. Ja, dit maak 'n mens moedeloos. Maar in plaas daarvan om moedeloos te word, moet jy laat hierdie dinge jou mobiliseer. Die Afrikaner moet nou 3 keer so hard werk vir dit wat hy wil bereik. Dit is onregverdig, ja. Dit plaas onnodige druk op die Afrikaner, ja. Maar in ons geskiedenis kan ons duidelik sien dat die Afrikaner nog altyd harder moes werk vir dit wat hy wil hê. Dink net aan hoe ons voorvaders moes werk om weer op die been te kom na hulle alles verloor het in die Boereoorlog. Dit is daai bloed wat deur jou are vloei. Daar is niks fout daarmee om trots te wees op jou taal en kultuur nie. Om trots te wees daarop beteken nie noodwendig dat jy dink jou taal en kultuur is meer waardig nie. Nee, ek hou van kultuur. Jy mag ook. Dit is egter normaal om jou kultuur te wil koester en trots te wees daarop. So, leef met trots jou taal. Praat met trots jou taal. Of jy nou besig is om koeksisters te bak, boom te klim of te sokkie, doen dit met trots. Ek besef dat ons Afrikaners ons harte moes verhard om te oorleef in hierdie uitdagende tye in ons land en om die aanslag op die Afrikaner af te weer. Maar ek dink dit is tyd om weer ons harte bietjie sag te maak. Sag genoeg sodat dit jou sal raak wanneer jy sien hoe jou mense benadeel word. Sag genoeg sodat jy die vreugde kan ervaar wat die ikoniese windpomp simbool vir die Afrikaners bring. En sag genoeg sodat jy met die Here sal deel wat jou hart raak, want dit raak sy hart ook.